Ons is die Cloetes, oorspronkelijk van Pretoria af, maar nou sommer van die hele Suid Afrika. Ons is op 'n padrit deur die hele Suid Afrika, amper nou al vir 3 jaar lang. Op hierdie kanaal kan jy ons avonture volg, soos wat ons pragtige land verken. Ontmoet Verdekling, ons gunsteling seun. Op hierdie padrit het hy begin skaatsplank ry, vierspoeg en ook surf. Ons gunsteling dogter. Op hierdie padrit het sy geleer hoe om 'n wurm te wees en haar konversie. Sy hou ook daarvan om in die lug te swem en sy kan ook skateboard ry en surf. Pieter is ons gunsteling pa. Hy kan al die swaar goed dra en die res van die tyd surf hy. En natuurlik is daar ek, die gunsteling ma. Ek hou daarvan om by honde te sit op die strand. En soms surf ek ook. Vandag is ons by Brakkeduine. Pieter gaan 'n bietjie 'n regte, egte 4x4 roetery. Lekker, lekker. Op sand. Okay, I'm... Agreed.
So hierdie is die rollercoaster. Ja, heilig stressvol. Dit is lekker. Okay, we're going to go and check now, let you know.